Ek is baie opgewonde om vandag oor 'n veiling te kan gesels. Ja, dit was so deel van ons program en toe skielik toe Back and Closier nou met ons is, toe droog die veilings of die fisiese veilings op. En dis wonderlik om vanoggend te sê dat op 30 Mei daar 'n veiling plaasvind by die Warmbad Veemark en dit is die ou Albidus vers veiling. Ek gesels met Willem Barnard. Willem, ja, hoe presies word hierdie veiling aangebied op die 30ste Mei? Goeiemôre. Goeiemôre Lise. Lise, nee, dankie vir die geleentheid om bietjie te kan gesels. Ja, die Albidus groep, ons het ons jaarlikse produksieveiling in Oktober en dan het ons versveiling het ons gewoonlik vroeg in die jaar. Ons versveiling sou vroeg einde Maart gewees het en weens die back and claw krisis wat ons toe gehad het, het ons hom toe 'n maand aangeskuif. So hy gaan plaas van die 30ste Mei 2026, Veemark Vleisentraal, 11:00 die oggend, en dit gaan 'n fisiese veiling wees. Gelukkig huidiglik hierdie back and claw lyk my so bietjie onder beheer en so ons beeste gaan fisies daar wees. Die beeste gaan daar wees die 30ste Mei by Vleisentraal. Is dan ons vers veiling. Dis goeie nuus. Vertel my van ou Albidus kortliks, wie is julle en ek weet julle is 'n groep en dan sien ek ook julle het gasverkopers. So sê vir ons, wie is almal betrokke? Ja, die Albidus groep, ons hou ons 9de produksieveiling Oktober maand en dan hierdie sal nou ons derde versveiling wees. En die Albidus groep is 'n groep teelers uit die Limpopo uit, Brahman stoetteelers wat 'n groep gevorm het, en dan het ons 'n paar gasverskopers wat ons ook bynooi. Ons het maar net die versveiling begin hou om te sien die getalle bietjie baie geraak hier na die einde van die jaar toe. Toe ons sê kom ons hou 'n versveiling wat eintlik 'n spesiale is. Ja, en dan wat die versveiling betref is ons het regtig van die teelers wat aanbied gaan en ons haal die boonste deel van die kudde uit en ons bied hom op die veiling aan. So dis regtig produksiediere. Die diere is streng gekeur deur die Brahman raskeerder. Ons het streng keuringsvoorwaardes. Elise, die diere moet aan al die rasvereistes voldoen voor hy aangebied kan word. Daar's fisiese keuring, die dier te kyk vir strukturele korrektheid. Ons kyk na die vrugbaarheid, daar sal vrugbaarheidssertifikate ingedien word. Dragtigheidssertifikate sal ingedien word. Die bulle, al die nodige gesondheidstoetse sal gedoen word. En dan probeer ons so ver as moontlik die hele biosekuriteit protokol ook handhaaf. Ons maak seker dat ons geen teeler of 'n voornemende koper op risiko plaas nie. Die diere sal voor ons na die veiling toe skuif, sal die diere geondersoek word deur 'n veearts om weer net finaal seker te maak. Dis nou die dag of twee voor die veiling. En dan poog ons, dit lyk vir ons gaan dit regkry om enstof te kry, die mense wat nou nog nie geënt het nie, of ons dalk die diere almal, die veilingsdiere sal kan ent voor die veiling. Die mense wat dan diere by ons koop, weet dat die diere reeds geënt is, so ons poog om dit reg te kry binne die volgende week. So dit is wat die veiling behels. Goeie nuus. Wat presies is op aanbod? Ons 50 stoetdiere, verse en daar is ons so 10 bulle en dan het ons so in die omgewing van so by die naaste by 100 of beplan so naaste by 100 suiwer Brahman verse aan te bied, wit Brahmane, kommersieel aan te bied. So daar's boere wat kommersieel, suiwer kommersieel teel en dan behoort ons so in die omgewing van 100 suiwer kommersiële diere te hê en dan so 50 stoetdiere. Ja, ek sê vanoggend vir Willem dat ek gesien het hoe lyk hierdie pragtige diere van hom. Ek het dit daar op sy status gesien, so daar is video's beskikbaar. Indien iemand graag wil kyk hoe lyk die diere vooraf, moet hulle op jou webtuiste kyk of Vleisentraal kontak, of wat is die beste? Alicia, ja, hulle kan Vleisentraal besoek of hulle kan net op die Albidus. Ons het 'n webtuiste, hulle kan daar kyk. So die diere sal daarop geplaas word. Die katalogus sal seker by die einde van die week beskikbaar wees. En die mense kan ons maar skakel en ons hoofskakel is maar Karel Chalmers wat nou die Vleisentraal agent is op Warmbad Veemark. En ons sal al die goed aanstuur. So ons sal 'n skakel uitstuur wat die katalogus op die skakel sal wees en die aanlyn die soveel aanlyn skakel sal ook daar wees. So alles sal beskikbaar wees, maar dit sal op die Albidus webblad lê, sowel as op Vleisentraal se webblad ook. Willem, baie dankie. Willem Barnard van Ou Albides wat gesels het oor hulle versveiling op 30 Mei en dit is om 11:00 soos altyd by die Warmbad Veemark, aangebied deur Vleis Sentraal. En ja, ek is opgewonde om te kan sê daai veiling is 'n werklike veiling. Die diere gaan daar wees, die mense gaan daar wees. So maak gerus 'n draai en kyk na die pragtige diere. Dit is dan 30 Mei, Ou Albides se versveiling.